Beeld het gister by die Afrikaanse Hoërseunskool, oftewel Affies, gaan inloer by die amptelike opening van die Spogskool se museum vir die publiek. Die museum beeld die ryk geskiedenis en tradisies van die skool uit, wat in 1920 begin is. Ons het ook met leerlinge en oud-leerlinge gesels. Ek is nogal so 'n sportman, so ek dink die sport met die atletiek en die manne se ere rolle stof my baie en ook die, soos die geskiedenis wat hulle die foto's en hoe hulle het uitbeeld dan nie. As mens kyk, as skool is gebouw sy geskiedenis, as die mens dan dink, so hierdie is ons basis wat gelees en ons bou nou op baie trots. En elke keer as ons gaan sing, dat ek die wedstrijd gaan ondersteun, het geef jou, het wys vir jou wie jy is in die skool en het geef vir elke nuwe afwese trots. Ek is absoluut gek daar waar sy nuwe foto's opsit, soos daar een daar heel achter. Was een groot foto van die hele school geneem, wat onlangs afgeneem is. Die idee om een schoolmuseum daar te stel, het sêker so 5 jaar gelede by ons huidige hoofd, Dr. Edwards, ontstaan. En daarna het ek en hy baie ure spandeer om die geschiedenis in baie kernachtige vorm saam te vat, om foto's uit te soek. Dit was een paar jaar se baie aangename navorsing en samenwerking. En teen verlede jaar was ons klaar en kon ons begin om hierdie versameling saam te stel. Ek moet nie verby kom, want ek het op die webhuis te gesien by die huis, en ek is hier vir 2 dae gewees. Ja. Ek moet nie verby kom. Ja. En ek moet terug. Dis prachtig wat jy hier gedoen. Baie, baie geluk.